So nou is ons by die duimpoel se parkering. Ons gaan met die dene stap. En dit hier gaan onder. Oek, en die honde het ons gehoor. Ja. Ja. Wat is dit? O, tok tokie. So hier is 'n Chinese candle. Baie slechte plek waar hy op geëindig het. Dit is nou by die eerste rustplekkie. Ons wag nou net vir die ander om op te vang. Hier het die ander opgevang. En hier loop ons verder. Na omtrent 3 ure se stap het ons uiteindelik by die poele uitgekom. Rarig. Zo. Je zo moet je balans en je moet stadig lopen. Alles gebeurt dat. Je zo moet je balans en je moet stadig lopen. Alles gebeurt dat. Vir die bom staat. All four, no, no, no. Oh my God. The sun. Go, mama. I can fall. Okay, okay. Yeah, I'm gonna try. Yeah. Can you Die seuns het toe besluit om op 'n bumslide slide trip te gaan. Ja.
laaste deel van die slaai trip. Nee. Die slaai trip is verby. Nou het ons gespring. Skaai! Ons het as jy hier, wat het jy doen? Kom, ek gaan. Amper sal ek jou. Kom. Ja. Voel jy lekker? Jep. Sy maar sê as hy by die rots afspring, dan voel sy soos 'n vuurbal. Is dit? Ja. Voel of sy enige oomblik gaan explode. Dis flippin erg en flippin lekker. Ja. Alles in een. Hier het ons 'n GoPro on the runway. Snap die GoPro weer, maar daarom krans omgevang op jou eind. Hierdie slides was baie lekker, maar as jy net 'n bietjie aanstap, dan sal jy nog beter en lekkerder palm slide. Op die slide met die GoPro gegaan, so ons het nie so baie footage van die bump slide.